weet jy dat God 'n plan gehad het met die maak van die aarde, 'n paradys met die boom van die lewe. Hy begin toe met die skeiding tussen lig en duisternis, die see, die plante, son en maan, sterrestelsels, die bome, wilde diere en toe die mens. Hy meet die hemelruim met die span van sy hand, en uit stof maak hy 'n mens. Dis mos net God wat dit kan doen. Ses dae het hy gewerk en gesê dit lyk goed. Toe rus God op die sewende dag. Weet jy dat God ook spyt gekry het oor die skepping van die mens? Ongehoorsaamheid druifel uit die tuin van Eden. Al begin toe met 'n lewe wat God nooit beplan het nie, en veroorsaak die sondeval wat vandag nog oor ons heers. Maar God self sien ons smarte en hy gee sy seun. Hy meet die hemelruim met die span van sy hand, en uit stof maak hy 'n mens. Dis mos net God wat dit kan doen. Ses dae het hy gewerk en gesê dit lyk goed. Toe rus God op die sewende dag. Hy sterf aan 'n prys en betaal met sy bloed. Na 3 dae staan hy weer op as oorwinnaar van die dood. Nou lewe hy as verlosser, geneesheer en as koning.